Goeiemôre gemeente. Baie, baie welkom terug na die vakantie. Baie wat weg was, diegene wat die tuinroute gedoen het rondom die huis. Ons hoop van die kerkraadse kant af dat allemaal van julle hartelijk uitgerus het en dat julle hier is met nieuwe energie vir die jaar wat voorlê met al sy vreugdes en uitdagings. Het is een groot voorreg om so as gemeente by mekaar te kan wees. Een groot jaar wat vir ons voorlê. Ek denk nou sommer aan een paar belangrike aspekte van die jaar. Volgende sondag, wat proponent Annika Pottas georden bevestig word, en dan is hy dominee Annika Pottas. Ons sien baie uit daarna en nooi uit die aard van die saak die ganse gemeente hartelijk uit na hierdie geleentheid. Sy het die voorreg ook dat haar pa dominee Hannes van der Merwe haar sal orden en bevestig ook dan hier in ons gemeente. Die thema van hierdie jaar is in die leerskool van liefde. En die hele jaar se thema gaan rondom liefde fokus. En ek wil julle uitnooi om te probeer om al die dienste van die jaar by te woon. Dit is 'n jaar wat 'n merkbare verskil in jou lewe gaan maak. En een van die persone, ons is al vir 'n paar maande besig met die preekreeks se voorbereiding vir hierdie jaar. En een van die persone sê dat liefde werklik die grein is van die bestaan van alles op hierdie planeet. Die mense is soms geneig om te dink, liefde is een van die dinge wat die lewe nie moeite werd maak. Hy plaas met ander woorde liefde in die sentrum van alles, en ons lees vandag uit Johannes uit, en sal dit dan ook so sien. Die senior jeug, soos dit ons gebruik al is vir die laaste 2 jaar, kry handleiding, en hierdie handleiding in die leerskool van die liefde, het dan 4 kwartale, en ek sal net nou vinnig verwys na die inhoud van die temas. Dit is vir al die senior jeug, en elke sondag het 'n datum by, die preektema, en die hele gedagte daarvan is dat die groter kinders leer hoe om in die erediens te luister, om op te let, om die skrifuitleg fyn aanvoeling daarvoor te ontwikkel en dit te kan neerskryf in preeknotas, en dan funksioneer die wat ons nou altyd die katechese gehad het, waar daar dan een lesinhoud is, is dan eintlik waarin die lesinhoud, wat eintlik dan die prediking is, dit word die lesinhoud, en dan is dit 'n omgeegroep gesprek, waar die kinders precies dieselfde doen as die kerk, wat ons lees in Handelinge 2. Hulle het gefokus op die leer van die apostels, die onderlinge verbondenheid, gesamentlike gebede en die gesamentlike maaltye. En dit is 'n manier waar ons wil die jongmense voorberei om dit wat ons hier geleer het toe te pas in ons lewens op die beste moontlike manier in lyn met die kerk van alle eeue. Die omgegroepe is baie welkom om ook hierdie handleidings dan te neem as deel van julle gesprekke in die week. As julle by die kerk se deure uitstap in die saal in die linkerkant, daar waar 'n klomp kalenders beskikbaar is, die jaarprogramme vir diegene wat dit nog nie geneem het nie, daar sal jy ook sien is hierdie boeke beskikbaar. En jy is welkom, omgegroepe, maar as jy 'n lidmaat is wat voel, ek sal graag deur die jaar hierdie preeknotas wil neem, dan is jy baie welkom om ook so 'n handleiding in die hand te neem. Die senior jeug wat vanoggend begin met die omgegroep gesprekke na die tyd, jy boeke is hier beskikbaar in die konsistorie, en dan sal daar by vanaandse geleentheid sal die boeke dan ook uitgedeel word aan die jong mense daar. Dis dan ook vanoggend is dit kinderdiens, en as ons die toetredelied begin sing, nou ons dan al die kindertjies om hier voor te kom sit vanoggend hier in die kerk. Ek sal na die tyd hier en daar ander belangrike geleenthede wat die jaar voorlê, sal ek dan uitlig. Kom ons begin dan hierdie erediens vanoggend met die toetredelied, en vandag se tema spesifiek gaan oor die liefde vir die mense rondom my. En ons sing die toetredelied, gesang 294, en so gepas by hierdie kinderdiens, Jesus roep die kindertjies. Ek wil vra dat ons dit staande sal sing, en dan terwyl ons so staan, kan al die kindertjies so lank hier na vore beweeg.
God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Amen. Ek is baie dankbaar dat daar soveel kinders vanmôre is wat hier saam is om na die woord van die Here te kom luister en saam met die gemeente ons harte voor die Here te kom oopmaak dat die Here ons lewens toets en ons leer hoe die liefde in ons harte lyk. Ek wil voordat ons saam praat oor die Bybel en saam lees uit die woord van die Here, wil ek vra dat terwyl ons so bly sit, dat ons ons oë sal sluit en saam sal bid. Kom ons maak ons oë toe. Hemelvader, U wat liefde is, ons loof en ons prys U naam, dat ons hier mag wees vandag. Here, dankie vir elkeen wat hier is, wat saam elkeen van ons verhale laat opneem, en as deel sien, omdat U ons daarvan deel gemaak het, U groot verhaal, van verlossing deur al die eeuwe heen. Here, ons dank U dat U ons geestesoë so verhelder, dat ons U genade elke dag opnuut kan deurken. Help ons om U liefde nog meer te vertrou en U al meer in liefde te ken, te aanbid. Here, leer ons hoe liefde lyk.
Gee dat ons elkeen, of ons hier klein is voor in die kerk, en of ons al ouder is, dat ons vanochtend allemaal klein zal raken in die geloof, om in diepe afhankelijkheid en met de honger in ons hart, ons gedagtes en ons levens te hoor hoe U ons leer. Here, net soos die disciples destijds, kom sit ons bij die voeten van Jezus. Here, gee dat ons opnieuw weer die boodskap kan hoor, wat door al die eeuwen die kerk geïnspireerd het. Vader, U weet hoe ons U is vandaag, met alles wat in ons leef. Ons maak ons harte nou voor U oop, ons leed het biddend aan U voor. Here, hoor toch ons gebede, hoor ons elkeen sy gebede, en hoor die ene gebed van die kerk van alle eeuwen. Dit bid ons in Jezus' naam, en deur die krachtige teenwoordigheid van die Heilige Geest. Amen. Ik wil beginnen weer te vragen of jij lief is voor iemand. Is jij lief voor iemand zoals jij hier zit vanochtend? O, genade. Is jij niet lief voor iemand nie, of is jij nog net niet wakker nie? Wie van jullie is lief voor iemand? Ah, nou zie ik. Wie van jullie is lief voor iemand? Het hoef nie een kerel te wees nie, kan jou pa en ma ook wees. So, kan ek bietjie hoor, vir wie is jy lief? Kan ek hoor? Vir wie is jy lief? Vir jou vriend, vir jou maaikie. Vir wie is jy lief? Jou hele familie. Vir wie is jy lief? Vir jou ma. Vir wie is jy nog lief? Wie wil nog sê? Vir jou hele familie. Vir jy? Voor jou mama, voor jou familie, ja, voor Jezus, wie is ja, voor Jezus, voor wie is je nog lief, ja, voor Jezus, voor jou hond, hè, jij is zo'n groot hond, ik weet niet hoeveel koos moet mis voor die hond koop nie, nee, voor God, goed. Voor Jezus. Dankie, ja, nog? Voor Jezus. En so hoor ek bij elkeen van jullie dat jullie lief is voor iemand. Wie van jullie is lief voor Romeis? Ja, maar dis nie dieselfde liefde nie, nee. Een mens kan sonder Romeis leef. Doe nie daar nie, so sê, jy kan nie, maar mens kan sonder Romeis leef, nee, maar hierdie liefde voor iemand kan mens nie sonder leef nie. Dat loops, een van die thema's deur die jaar gaan troeteldiere aanroer. Word het nie onderskat, is het thema nie. So ons denk een bykie na oor liefde, maar ek wil nou vir julle vra, een bykie moeiliker vraag, maar wat is liefde? Wat is liefde? Die Heilige Gees? Ja? Wat is liefde? Sê weer? Ok. Wat is liefde? God is liefde. Tjoe, daar is my preek. Goed, God is liefde. Wat is liefde nog? Sê weer? Ons gee om. Goed, wat is liefde nog? Liefde is lewe. Wow. Goed, ja? Sê weer? Integriteit. Wat een graad is jy nou? Excuse. Graad 2. Die skole doen hulle werk, meneer Jacobs. En juffrou Lou. Die skole doen hulle werk. Goed, wat is liefde nog? Mooi. Om maaikie pancha so wysbaar. Wat is liefde nog? Wie wil vir my nog sê wat is liefde? Hoe lyk liefde? Hoe weet mens of dit liefde is? Hoe lyk liefde? Hoe lyk liefde nog? Sê weer? Omgee, liefde is omgee. Ja, nog een bykie, hoe lyk liefde nog? Ja? Ons gee drukkies. Ja, hoe lyk liefde nog? Ja? Ons is maaikies. Ja?
ons is lief vir Jesus. Ja. Hoor net, hoeveel aspekte, hoeveel dinge van die liefde noem julle vanoggend hier? Gehoorsaam. Ja, baie belangrike gedeelte van liefde is gehoorsaamheid. En ek wil terwyl ons oor liefde praat, wil ek vanoggend vir julle vra, hoe weet 'n mens of iemand lief is vir jou? Kom ek doen ietsie vanmôre. Ek wil hierdie bos blomme net vir 'n oomblikie vat en 'n blommetjie uithaal. Sommet daai ene. Sê, wie van julle dit al gesien, hè? Is iemand, het jy dit al gesien? Jy weet nog nie eens wat ek gaan doen nie, man. Hy is lief vir my, hy is nie lief vir my nie. Hy is lief vir my, hy is nie lief vir my nie. Hy is lief vir my, hy is nie lief vir my nie. Hy is lief vir my, hy is nie lief vir my nie. Wie van julle het al gesien iemand doen dit? Julle het allemaal ouwe sissies, nee? Of ouwe niggies. Wie van julle het dit al gedoen? Hy is lief vir my, of sy is lief vir my, sy is nie lief vir my nie. Hierdie blom het net te veel blare om nou die uitslag van te bepaal. Maar dis baie keer, ja, het jy iemand wat dit al gedoen? Het jy dit self al gedoen? En wat was die laaste blaarkie? Het ek nie nou vra nie. En terwyl een mens so kyk na een blom en jy pluk die blomblaarkie so en jy sê, hy is lief vir my, hy is nie lief vir my, of sy is lief vir my, sy is nie lief vir my nie. Hoewel dit net een speelietjie is wat mense baie keer speel, is dit eintlik een baie goeie manier om te sien hoe liefde soms kan verander en onseker is, nee. Want partykeer weet ons nie of iemand vir ons lief is nie. Want partykeer verander dit. Ons weet partykeer is mense baie lief vir mekaar, en na ruk, dan voel hulle nie meer so lief vir mekaar nie. So ek wil vra, as jy en jou boetie, of jy en jou sissie beklei, voel jy baie lief vir hulle? Nie so baie daai oomblik nie. Ek is bly is van julle wat sê ja. Maar partykeer voel mense in jou hart nie baie lief vir iemand nie, nee. Want jy beklei en jy sê, gee terug my speelgoed. Want julle weet mos wat 'n speelding is die gewildste speelding in die huis. Nee? Wat is die gewildste speelding in die huis? Die een wat die andere een mee speel. Nee, dis die speelding wat jou boetie mee speel. Nee. Dis die een wat jy die graagste wil hê. En wanneer jy so beklei, gaan nou vir jou kans, as jy so beklei, dan voel mense baie lief vir iemand. Nee, nee. En partykeer, jy het nou gepraat oor vriendskap. Partykeer is 'n mens baie lief vir 'n vriend of 'n vriendin en na ruk dan is 'n mens nie meer so lief vir hulle nie. So het lyk vir my of mense se liefde, los eers die blommetjies, dit voel vir my partykeer as mense se liefde, as ons daarna kyk, dan kan mense se liefde nogal maklik verander. Josia, los eers die blommetjies, my liefie. So as jy so daarna kyk, en jy kyk na die speletjies wat mense speel, dan besef jy dat liefde soms maar eintlik een bietjie sleg kan lyk by mense, nee. Partykeer as ons so beklei, dan voel dit nie eintlik of ons baie lief is vir mekaar nie. Nou ek wil vanoggend, wil ek jy ons moet vir 'n oomblik kyk na waar ons regte liefde sal gaan soek, wat nooit verander nie. Hoor gou mooi. Ons liefde, ek wil jy moet allemaal gou vir my kyk. Ons liefde is nie perfek nie. Ons liefde is nie altyd dieselfde nie. Partykeer voel ons in ons harte nie soveel liefde as wat ons moet hê nie. En ons wys nie soveel liefde as wat ons moet hê nie. Maar ons gaan vanoggend gaan ons uit die Bybel uit lees om te hoor hoe regte liefde lyk. Kom ons lees 'n bietjie saam uit die woord van die Here en ons lees uit 1 Johannes hoofstuk 4. 1 Johannes hoofstuk 4. En ek wil vra, julle moet gou doodstil sit. Kan ek gou vra, Josia, moenie die blommetjies nog verder breek nie, hoor? Omdiek moet lief wees vir my, maar hy gaan minder lief voel vir my as jy al die blommetjies nou so fyn breek. Skuif 'n bietjie terug, Josia. Skuif 'n bietjie terug, los eers die blomblaartjies. Kom ons lees saam uit 1 Johannes 4. 1 Johannes 4 en ons luister 'n bietjie wat die Bybel vir ons sê oor liefde. Kyk 'n bietjie daar op die skerm, die van julle wat al so begin lees. Geliefdes. Hoor mooi wat sê Johannes vir ons. Hy sê geliefdes, nê? Hy noem ons met die woord liefde. Hy sê ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God en elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. As ons lief is,
is ons een kind van God en ons ken God. Wie niet lief het nie, ken God glad nie. Want, jy het nou nog gesê, God is liefde. Want God is liefde. Hierin het Godse liefde voor ons duidelijk geword, dat ons dit kan zien. Sy enigste Seun Jesus Christus het hy na ons toe gestuur, sodat ons daarom die lewe kan hê. Regte, echte liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat God aan ons wys deur Jesus vir ons te stuur, omdat hy ons sondes vergewe. As dit dan is hoe God sy liefde aan ons wys, moet ons mekaar ook lief hê. Hoor julle mooi? As God dan vir ons so lief is, moet ons mekaar dan ook lief hê. En ons ken hierdie liefde van God en ons glo daarin. God is liefde en wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Ek lees het weer. God is liefde. Nie God het liefde nie. God is liefde. En wie in liefde bly, wie altyd lief het, bly in God en God bly in hom. Ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het. So ek wil nou vir julle vra, waar kry ons regte, echte liefde? Waar leer ons dit? Waar leer ons regte, echte liefde? By God. Dit is die enigste plek op die hele aarde waar ons liefde, soos op waar het suiwer, suiwer liefde is, echte, regte liefde, kry ons net by God. En wanneer ons in God glo en vir God lief is, dan deel ons ook hierdie liefde met mekaar. Al word ons partykeer kwaad vir mekaar, bly ons altyd so in liefde glo. Ons lees in die Bybel, liefde is God se ander naam. Het julle dit geweet? Liefde is God se ander naam. So al voel ons nie altyd so nie. Al voel jy partykeer nie vir jou boetie of sissie so baie lief nie. Hoor gou mooi? Al voel jy nie altyd so lief vir iemand nie, beteken dit, ons moet altyd bly lief hê, want God het sy liefde in ons harte uitgestort. En maak nie saak, hoe kwaad jy vir jou boetie of sissie word nie, of dit maak nie saak, as papa en mama met jou geraas het, omdat jy verkeerd gedoen, of oupa en oma, of hulle met jou raas, as jy kwaad gedoen het nie, denk jy hulle is minder lief vir julle? Voel dit of hulle minder lief is? Jou opa is in die hospitaal. Is jy baie lief vir jou opa? Ja, en is jou opa baie lief vir jou? Hy oogies glinster sommer so. So maak nie saak, al is ons partykeer by die huis aan die beklei. Wie van julle, ek nou versigtig wees, Joshua Kara, julle mag nie antwoord nie. Wie van julle beklei soms by die huis? Ja, ons kan allemaal ons hande opsteek, nee. Kan ek gaan hoor, wie van julle beklei soms by die huis? Steek gou op die hande. Steek gou op die hande, wie van julle wat by die huis soms beklei? Ek wil iets met julle deel. Dis nie alleen net wanneer ons, julle kan my handjies laat sak, dis nie alleen net wanneer ons beklei, wanneer ons nie so baie liefde voel nie. Partykeer voel een mens so eensaam, soos een visie in een groot oceaan. Jy voel, daar is niemand wat vir jou lief is nie, en partykeer wonder mense of God regtig vir ons lief is. Partykeer kyk mense na die wêreld en dink, maar waar is liefde? Waar is liefde en waar is Godse liefde? Maar weet julle wat, omdat God liefde is, is daar die visie in die groot oceaan, swem in die water. En om na Godse liefde te soek en te wonder waar het is, is so goed om een visie te wees, wat in die see swem en hy is eindelijk op soek na water. Hy sien nie die water raak nie, maar hy is in die water. En net so is Godse liefde altyd om ons, net soos wat die visie, al voel hy nie altyd die water nie, al is hy nie altyd bewus daarvan nie, is ons altyd in Godse liefde. Godse liefde is altyd daar. Sonder Godse liefde kan niemand van ons een oomblik leef nie. En as ons so dink oor Godse liefde, dan wil ek die volgende met julle deel. Ek het net nou een blommetjie gevat en gesê, partykeer is ons liefde so, ons sê, ek is nou lief, nee, ek is nie lief nie, ek is nou lief, nee, ek is nie lief nie, of iemand anders se liefde werk so. Maar hoe dink julle lyk God se liefde?
Godse liefde werk so. God is lief vir my. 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 Ek kan enige blaartjie pluk. En God is altyd met elke blaartjie wat ek kan pluk, moet ek altyd kan sê, en gaan ek altyd kan sê, God is lief vir my. Want God is liefde. En ek dink, daai blommetjie lyk so. En ek wil vra dat ons vandag sal besef, omdat God so lief is vir ons, kan ons nie anders nie as om liefde vir die mense rondom ons te hê. Kom ons bid saam en ons vra vir God om vir ons al meer van sy liefde te leer. Wil jy nog ietsie sê? Ja? Beklei jy en jou sussie partykeer? Is jy nog steeds lief vir haar? Ja. So, ek is baie bly jy sê dit, nee? Ek en my sussie het baie beklei toe ons klein was. En vandag is ons die beste maatjie, so dit gee hoop aan die een kant. Maar die ander kant daarvan is, ek dink die Here roep ons op om minder te beklei met ons boeties en sissies. Hoor gou mooi vir my? Kyk gou al die maatjies, kyk gou vir my. Die Here sê vir ons in sy woord, ons moet nie so met mekaar beklei nie. Ons moet baie mooier met mekaar praat en baie mooier ons speelgoed deel. So hoe kan jy dalk meer liefde bewys? Hoe kan jou liefde dalk meer lyk? Ja? Kan jy dalk meer jou speelgoed deel met jou boetie en sissie? Sê weer? Ja. Jy wil sê? Jy kan meer omgee. Dankie. Ja, en nog, hoe kan jy nog meer liefde wys? Liefde beteken dat jy iemand anders sê, jy kan eerste inskep, of jy kan die groter glasie koeldrank kry? Jy kan mooi wees met jou boetie of sussie. Om respect te hê vir iemand. Goed. Nou kom ons bid saam. Kom ons bid saam en dan vra ons die Here om vir ons liefde te wys. O Here, dankie dat ons vandag kan bid en weet dat God liefde is. Here, leer ons vandag om ook self liefde te betoon, liefde te wys in hoe ons leef met ons boeties en sissies, met ons ouers en ons oumas en oupas en ons maatjies by die skool. Here, leer ons om al meer lief te wees, want ons weet dat U liefde is. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Kom ons sing nou saam en ek wil vra dat ons allemaal sal staan en ons sing van Godse liefde en hoor mooi wat sê hierdie lied. Godse wet vra al ons liefde vir hom ons God en Heer en liefde vir ons naaste, dis wat sy woord ons leer. O Heer wil dan U liefde ook deur ons verander wys. Dat ons mekaar mag lief hê en so U wet bewaar. Kom ons sing dit en as ons klaar dit gesing het, dan kan die kindertjies hulle plekke inneem. Kom ons staan. Die gemeente kan so lang sit, ek wil vir die kinders sê, na die diens, moet julle elkeen hier, gaan ek vir julle elkeen 'n blommetjie gee, nee? En as julle daai blommetjie vat, moet julle onthou, dat elke blaartjie sê, wat sê elke blaartjie? Is daar een blaartjie wat sê, God is nie lief vir my nie? Nee, al die blaartjies. En julle kan daai blommetjie, kan julle vir julle ma gaan gee, of pa, vriend, vriendin, kerel, meisie, maak nie saak nie. Julle kan vir enig iemand kan julle daai blommetjie gee. Ek gaan dit nie nou vir julle gee nie, want dan is die hele kerk vol blommetjie blare.
Ek sal na die tyd, dan kom julle gou na my toe, dan gee ek vir julle blommetjies. Is dit reg so? Julle kan op julle plekke gaan sit. Dankie dat julle so mooi geluister het. Ek het nou daar so 'n verrassing gehad. Ek lê op die mat saam met Kara en Joshua en ek lees vir hulle story. Kara luister, sy is die ene ore, sy roer nie. Joshua is spring paddaatjie oor my, oor die bank in die kant toe. Ek dink hy hoor nie 'n woord wat ek sê nie. Later dan sien ek toe ek iets lees, hy kyk net so om en hy gaan aan en nog 'n stukkie later toe vra ek vir Kara vra oor die story en dan maak sy die story klaar. En ek vra vir hom, wat nou eintlik glad nie daar betrokke is nie, sê ek Joshua in die story en ek lees die woorde en hy maak die sinnetjie klaar en nog 'n sinnetjie. So, mens dink uit ons perspektief uit, die kinders, as hulle vroetel of hulle kyk ander pad, hulle hoor nie noodwendig nie. En mens moet nie onderskat wat hulle so met hulle vroeteling steeds hoor nie. Ons skriflesing is vandag uit 1 Johannes 4 vers 7 tot 11. En ek vermoed, ons gaan nog 'n paar keer hierdie jaar, gaan ons uit 1 Johannes 4 uitlees. Wij vra om die klank so klein bietjie sagter te sit, asseblief, echo bietjie so in my ore. Baie dankie. Ek vermoed dat ons 'n klomp keer hierdie jaar nog uit 1 Johannes gaan lees. Ek sou vandag, en waarskynlik vir die volgende 3 sondae, net uit die eerste verse hier, kon die prediking kon lei. Maar ek wil hê ons moet stadig deur hierdie woorde lees en besef wat hier staan. Kom ons lees nou uit 1 Johannes 4 vers 7 tot 21. Geliefdes, hier noem Johannes die lidmate vir wie hy skryf, broers en susters in die geloof, noem hy geliefdes. Nee, die woord vir liefde wat hier gebruik word, is die woord agape. Die woord agape of agape, hang af hoe jy dit wil uitspreek, is goddelike liefde, wat is die liefde wat God vir ons het, die suiwer liefde, die ewige liefde, nimmer eindigend. Dis die liefde wat God vir ons het. En dan noem hy sy medegelowiges agapetoi. Hy noem hulle dan geliefdes met ander woorde, hy sê geliefdes in God ons Vader. Ek het julle lief nie met 'n liefde wat van myself kom nie, maar 'n liefde wat God in my hart uitstort. En as hy hulle oproep tot liefde, dan gaan hy voor en hy stel die voorbeeld en sê, ek sien julle so as my geliefdes. Ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God en elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, kan ons mos nie anders nie as dat ons ook liefde, met so liefde leef teenoor mense rondom ons. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Anders gesê, niemand het God nog ooit gesien nie, maar deur liefde word God sigbaar. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons, hy het ons sy gees gegee. Gaan lees maar weer hierdie gedeelte in terme van die drie eenheid. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. En ons het gesien en is getuie daarvan dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Wie bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hier is die twee aspekte van die geloof. Al die jong mense wat vanoggend hier sit en jy wonder, hoe kan ek op 'n maklike manier of 'n eenvoudige manier regtig weet waaroor geloof gaan? Hier is dit baie duidelik in hierdie paragraaf. Bely dat Jesus die seun van God is, dat God sy seun gestuur het
om ons sondes te versoen, is belydenis en is een leven van liefde. Is om te bely en is om lief te hê. Dit is die samenvatting van ons geloof. Hierin het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees voor die oordeelsdag nie, want in hierdie wereld leven ons reeds deur die liefde, net soos Jesus. Waar liefde is, is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwacht nog straf, en wie nog vrees het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar, want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry, wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. Jy sien, ons logika werk so, dat ons iemand eers sal lief hê as hulle reg maak, en as hulle in 'n goeie verhouding met ons leef. Godse liefde het ons lief gehad voor ons saak met hom reg was, voor ons daarop geantwoord het, voor ons lewens reg geruk het. God het my lief gehad voor dit alles. En so behoort ons liefde dan te wees. Een liefde wat nie afhanklik is van die ander persoon se optrede nie, maar een liefde wat hulle deur hulle gebrokenheid lief hê. En saam deur die geloof bly glo dat God in hulle lewe sal ingryp om hulle lewe ook reg te ruk en hulle 'n lewe van liefde te laat leef. Voordat ons afsluit met 'n samenvatting van hierdie gedeelte, kom ons bely teenoor die Here dat ons nie so 'n liefde het nie. Terwyl ons so bly sit, kom ons sing voor U wet, Heer, staan ons skuldig. Terwyl ons so bly sit, en ons sing daarvan net vers 1. Nadat ons bely het dat ons liefde ver te kort skiet, wil ek oproep doen tot elkeen van julle om saam as gemeente onsself oop te stel vir 'n jaar met die tema in die leerskool van die liefde. Hoe meer ons hieroor praat en hoe meer ons hieroor dink, hoe meer besef ons dat die kerk die leerskool moet wees van liefde. Liefde kom nie van self altyd nie. Verliefdheid gebeur met jou, dit kom jou oor, jy kan nie help daarvoor nie. Maar liefde vat soms iets van jouself. Dit vra soms meer as wat jy het. En ons kan nie anders nie as om te vra dat die Here ons al meer sal leer van sy liefde. So hier is die temas van die jaar. Temas 1 en 2 is eintlik in die eerste kwartaal en dis alles het te doen met liefde vir die mense om my, maar die liefde 102, soos ons het genoem het, gaan dan om vir alle mense lief te wees, ook vir my vyande. Seker die heel moeilikste van alle soorte liefde. En dan, die derde een is dan in die tweede kwartaal, ek leer hoe om vir myself lief te wees. Die derde kwartaal, ek leer hoe om vir die skepping lief te wees. Vierde kwartaal, ek leer hoe om vir God lief te wees. En al die thema's is dan voor in daar die antikinninge boek,
wat daar in die saal beskikbaar is. Ek gaan nie nou langer daarover praat nie, ons sal dit ook op die webwerf sit, kan julle dit ook daar gaan deurkyk oor wat die temas is. As ons dan oor liefde praat, dan help Johannes ons as ons elkeen van die temas praat oor liefde vir die mense om my, liefde vir myself, liefde vir alles, Godse skepping en liefde vir God. Dan help Johannes ons om die grondwerk te doen en die basis te vestig vir al die temas in die jaar. Namelijk dat ons geensins kan lief hê nie, tensy ons uit die bron van liefde leef. God self wat liefde is. Ek moet eerlik sê, die woord liefde is vir my 'n baie moeilike woord om te bepaal, om te verstaan. Godse liefde en precies wat is liefde vir God? Wat beteken dit? Baie keer as ek sê, ek is lief vir iemand, bedoel ek daarmee, my hart stroom so oor van emosies. Maar is duidelik in wat ons vanoggend gelees het, dat dit emosies oorskry en baie, baie groter is as my emosies. En terwyl ek so nadink hierdie week oor emosies, maak ek my rekenaar oop en ek het op my rekenaar, is daar so automatiese stelsel wat agtergronde op jou rekenaarskerm plaas. En toe ek my rekenaar oopmaak, terwyl ek so sit en wonder daaroor, is daar die prentjie op my rekenaar. En ek steek so oomblik vas en ek dink, maar dis precies wat het is. Godse liefde is in rots gegiet. Het vervorm en verbuig en te midde van al die storms van die see en van die wêreld, is Godse liefde altyd daar. Maar is nie maar net die liefde wat uitgekerf is in rots en is koud nie, daar is water in daar die liefde van God, die lewegewende water, wat lewe moontlik maak. En is eintlik asof hierdie beeld, die metafoor vir my is van hoe ek Godse liefde verstaan. Liefde word die beste verstaan as ons dit nie net sien as 'n teorie nie, as iets wat jy bely nie, maar wanneer jy liefde in aksie sien. Ek meen, as jy mooi daaraan dink, hoe verstaan jy liefde wat jy nie kan sien nie? Dis my baie dieselfde om te glo dat daar iets is soos asem of wind. Jy kan dit nie sien nie, tensy dit in beweging kom. Ek kan nie asem sien nie, ek kan nie wind sien nie. Ek kan alleen die effek daarvan sien, as dit in beweging kom. En so is liefde. As jy mooi aan hierdie gedeelte dink, dan sien 'n mens precies wat hier staan is, dat God sy liefde aan ons openbaar, deur dat hy sy seun gestuur het. Kyk vir 'n oomblik na hierdie woorde. Werklike liefde is dit. Nie die liefde vir wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy in ons bewys het, deur sy seun te stuur, ter versoening van ons sondes. Dis liefde wat in beweging kom, dis nie net 'n teorie nie. God bewys sy liefde op 'n sigbare manier vir ons. Ons gaan hierdie jaar na 'n klomp temas kyk, hoe God sy liefde uitstort ook in die skepping. So liefde gaan nie alleen oor 'n teorie nie, maar het gaan oor dade. Net vroeër in 1 Johannes, in hoofstuk 3, lees ons die volgende woorde. Hieraan weet ons wat liefde is. Jesus het sy lewe vir ons afgelê. Daar is Godse liefde, sigbaar, duidelik, in persoon. Jesus het sy lewe afgelê. Ons behoort ons lewens vir ons broers af te lê. As hy sê broers, dan praat hy van medegelowiges. Ons behoort ons lewens vir ons medegelowiges af te lê. Wie aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly, maar geen gevoel vir hom het nie, hoe kan die liefde van God dan in my wees? As ek vir iemand niks voel nie, terwyl ek hulle sien gebrek ly. Liewe kinders, ons liefde moenie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word en dan in opregtheid. Liewe kinders, ons liefde moenie net woorde en lippetaal wees nie, maar moet met die daad bewys word en dan in opregtheid. Wat beteken 'n lewe van liefde? In die heel eerste plek is dit om in en deur die bron van liefde te leef. Ek kan nie hierdie liefde bewys as ek nie in die bron van liefde leef nie. As ek nie in terme van my geloof my lewe so oorgee aan God en sê, Here,
ek het nie hierdie liefde nie. Gee dat u liefde my lewe omvorm. En om my vraag te beantwoord, hoe lyk daar die lewe dan? Is deel van die antwoord vir die rest van die jaar, hoe ons saam daaroor dink, hoe julle lewens getuig en waarvan julle getuig. Is jy bereid om saam met my en saam met elkeen van ons wat hier is, is jy bereid om jou lewe oop te stel en te sê, Here, leer my so liefde, nog meer as wat ek op die oomblik in my lewe kan uitleef. As jou antwoord ja is vanmôre, wil ek jou saamnooi op hierdie reis waar God sy liefde aan ons sal duidelik maak en hoe ek dit op konkrete, praktiese maniere in my lewe kan uitleef. Kom ons maak ons oë dan oop vir elke geleentheid wat God oor ons pad bring om op so 'n manier liefde te bewys. Ek sluit af met hierdie pragtige lied uit die liedboek. Die eerste twee verse gaan oor 'n belydenis en die laaste twee verse 'n gebed teenoor die Here. So kom ons bely en dan in die derde en die vierde vers is dit dan deel van die gebed wat ons vanoggend bid. God se liefde is so oneindig. Sien die nood van sondaars raak en God stuur vir hul die Christus wat van sondaars kinders maak. Jesus wys ons hoe sy liefde liefdeloosheid kan oortek en in harde mense harte deernis en geloof kan wek. Heer, ons leef steeds soveel kere of u liefde ons nie raak en vergeet van al u goedheid wat van ons u kinders maak. Tot u Here klink ons lofsang, oor u liefde wil ons sing en ons wil u liefdesboodskap oor die aarde uitlaat kring. In Jesus naam. Amen. Kom ons sing dan ten slotte gesang 334, al vier die verse. God is liefde, juig ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Dis dan juist 'n lied wat geskoei is op 1 Johannes 4. Kom ons sing dit staande ten slotte. Mag hierdie ons gebed wees vir die jaar, as die Vader in sy liefde dan die sondaar maak tot kind. Mag sy seun al meer gestalte in my doen en late vind. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, ontvang nou die seun van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons troue hemelse Vader, en die nabyheid van die Heilige Gees, sal by ons elkeen wees en bly.